So jy weet, jy integreer nou vertikaal in jou boerdery. Jy het nou klaar besluit jy moet bietjie meer beeste aanhou, nê, want jou graan se pryse is nie lekker nie, maar jy soek 'n ordentlike voermenger. OK. Ek het gekom om 'n trekker te doen hier by Smitty, daai ene. En nou kan ek nie uitgepraat raak oor die voermenger nie. Kom ons luister 'n bietjie hoekom spesifiek hierdie ouetjie en hoekom is daar dalk net een wat jy op jou plaas kort. Smitty, hoe lyk dit? Hey Joepie. Hoe lyk die dinge? Nee, wat? Het gaan goed. Ek is baie bly om dit te hoor. Julle is hier van Stadingsrus. Gee my gou so oorsig, boerdery opset hierso, hoe lyk dit? Wat presies boer julle alles? Joepie, ja, skaap en bees. Grotendeels op hierdie stadium bees. Vroeger jare was dit maar skaap, maar as gevolg van sekere omstandighede het ons dit minder gemaak. Dis mos 'n skaap is 'n backpack, né? Ja, as gevolg daarvan en roofdiere kan ons nie meer uithou nie en so het ons ons beesfaktor vergroot. Ja, en dan het ons 'n klein besproeiingsfaktor in Droland afdeling ook. Ja, en ek het net met jou gepraat oor die menger. So ek sal graag weer ietsie wil sê oor die menger. Nou, sê vir my, want jy sê jy het 'n paar jaar terug het jy, kyk, ons kan seker sien hoe lank terug was jy op Nampo gewees, nê? Nee? 2019, nê, nee, daar sy, baie mooi. Nee. Jy sê toe was jy Nampo toe, toe jy gaan soek spesifiek vir 'n voermenger. Jy het almal deurgedraf en toe kom jy nou op die besigheid af. Hoekom het jy hom gevat? Kom ek begin die storie so. Dr. Jasper Coetzee, hy is al oorlede. Hy het eendag vir my gesê as jy na die menger gaan kyk, dan gaan soek jy die Rolls Royce. En ek is toe Nampo toe met hierdie ding in my kop van ek soek 'n menger. Daai tyd het ons nog redelik skaap geboer en lucering maal is nie 'n lekker job nie. Ja, nee, daai stoffie werk nie lekker saam met jou En nie. so het ek op hierdie menger afgekom en ek het met Roan hulle kontak gemaak. Ja, en ek moet vir jou vandag sê, as jy die menger uit my boerdery uithaal, dink ek hou ek op. So, Jy sien, dis die tipe tool wat jy moet weet hoekom jy hom het. Op hierdie stadium hardloop my hele skaapboerdery wat ek nog het, se lamhokkie stelsel deur hom. My fase D bulle hardloop deur hom. Ek rond al my ou koeie af deur hierdie menger. Op hierdie stadium hardloop hy so deur 600-700 ronde bale 'n jaar. So dis net 'n ongelooflike masjien. Ek En kyk, as ek nou maar so kyk, nee, ek meen, kom ons sê hy het nou al 6, 7 jaar se diens gedoen, nee, maar dit lyk glad nie so nie. Ek meen, dit lyk of hy letterlik nou uitgetrek is en vir 'n paar maande gewerk het. Wat is vir jou die lekkerste ding op hierdie menger? Ons begin sommer dalk voor. Kom ek sê vir jou, ek het nou na 'n klomp gaan kyk en in die dag toe ek met hulle praat, toe is daar twee goed op die menger wat vir my uitgestaan het. Die menger het 'n loader agter wat ons ander kyk sommer mengers gou hier. nie het nie. Die menger se loader kan 'n ton optel en wat lekker is van die loader sak af tot op die grond. Op die oomblik ons gooi 2 ronde bale in en dan die res van die rantsoen. En die ander lekker ding is van hom, jou ander mengers gewoonlik as jy die menger koppel, dan moet jy 'n hydrauliese pyp na jou trekker toe gaan. As jy die menger koppel met sy PTO, met sy eie radkasstelsel, hydrauliese stelsel op, dan is alles klaar gekoppel. So daar's geen pype wat hardloop trekker toe nie. Sy werksverrigting op jou trekker se revolusies is baie sagter as wat die stelsel wat op die pype op die trekker is. So dit was twee goed wat vir my belangrik was. Ja, en ek moet vir jou sê, tot vandag toe, dis 'n ongelooflike masjien. Ek is baie, baie gelukkig met hom. Ek sal hom vir enige boer of 'n skaapboer, beesboer aanbeveel wat doen wat ek doen. Nou, want wat meng julle alles nou dan in hom? Jy sê die bale, ek sien nou sommer net hierso is 'n klompie mielies wat ook hierso uitsteek. Ja, hier's nou 'n bietjie sommer 'n rantsoen wat ek my bulle mee afrond. Nou, jy kan dadelik sien hoe fyn is hy al. Hy vir skaap, kyk, skaap is 'n kieskeurige ding. Hy hou nie baie van stokke nie. Wat ons dan doen, ons laat die menger so bietjie langer loop. En ek meen maar wat jy met daai ding kan doen is jy kan hom net so in 'n Jones pilmasjien ingooi en dan maak jy pille. Ons het toevallig het een van die boere wat 'n pilmasjien het, het sommer 'n sakkie by my gevat en hy het gepil. So jy kan hom eintlik gaan pil ook. En dit het net vir my gegaan, ek sien nie meer kans om te maal nie. En eers die masjien maak 'n bal lucering. Want jy maak weet hy die lekker ander fyn. ding van maal ook af is, en ek meen baie ouens maak nooit daai som nie, maar jy blaas maklik 20% van jou produk in die lug in. Ja, en ek sê altyd, as jy nou 'n trekker wil verniel, dan moet jy moet hom maal. 'n Maler, 'n groot hamermeel verniel 'n trekker. Ja, en ek bedoel, daai goed is nie meer in my boerdery en ek hoef nie meer te maal nie en hierdie masjien doen vir my alles. En As jy nou gaan vat, ek wil nou jy het nou spesifiek, hierdie is die, hoor ek moet my bearings reg kry, nê. Horisontaal, nê? Ja. Horisontaal versus vertikaal. Hoekom het jy gedink die horisontale ene, hoekom werk hy by jou beter? Jy vra my nou vas, ek weet nie. Ek het net na die menger gaan kyk. Wat ek van die menger ook gehou het, as jy nou binne kyk, jy sien sy augers, twee augers vertikaal loop na mekaar toe. So hy druk al sy goed binne in en dan tel hy hulle op en dan gooi hulle weer. So hulle loop, daar's nêrens 'n plek wat hy sy hooi of iets in 'n hoek vasdruk nie. So hy vat hulle in. So hy meng hom daadwerklik. Hy meng hom, hy trek hom na mekaar toe en hy gooi hom bo uit en hy gooi hom weer en hy meng hom weer. So ek ken glad nie die vertikale mengers nie. So ek het nie eens gaan kyk na hulle nie. Juis oor wat oom Jasper maar daai dag vir my gesê het, toe sê hy vir my gaan kyk na die beste. So ek op hierdie stadium is dit vir my een van die uitstaanders. In diens? Kom ek sê vir jou, hy is nou, hoe jy nou gesê, ek het hom al 7 jaar. Ja, 7 jaar. Ek het sy plaatjies nog nie eens vervang nie. Ek het hulle nou al 2 keer gedraai. Verder het ek nog niks op die ding. Ek het nog nie 'n ketting gebreek nie. Ek grease maar net en diens hom. Ek het nog niks op hom vervang nie. So jy kan nie eens vir my sê hoe sien diens die? Ek kan nie eens vir jou sê hoe sal Roan se diens wees nie, want ek het nog niks. As ek het nou en dan na belle Roan en dan sê hy, "Hoe gaan dit?" Sê ek, "Nee man, dit gaan goed." Weet daar ek het nie 'n klagte oor die ding nie. So hy moet jou daarom bel, jy bel hom nie. Ek bel hom, hy bel my om te hoor of die menger nog loop. Jy sien, daai is wat jy soek. Smitty, dankie baie. Dankie, Joepie. Right, so, Sabre. Ons het nog nie eens gepraat oor die naam nie, nê? Sabre 130 WL, daai is nou die een wat hy daar het, nê. Jy sê as jy 'n ordentlike menger soek, moet jy blykbaar so een kry. Linkie bo of hier onder en dan kom jy met die ouens in kontak. Tot volgende keer. Groete.